Beate, my naam is Beate en ek is nou al van 2009 af by die Birdcage, dus kan ek wees. Ons het hier begin en ons het lekker uitgebrei en ons cupcakes het 'n lewe van hulle eie gekry die afgelope jaar en 'n half. Van kleintyd af al in ons huis maar bak almal maar. Ek, my suster, my boetie, almal. Ek weet nie hoekom nie. Ja, en my ma het ons gelos in die kombuis. Sy het nie geskelm geskree oor vuil en gemors en meel op die vloer en goed. Sy het ons gelos. So ons het gespeel in die kombuis. So ek dink dis wel waar ek het bak het. En ek kan dink dat ek ooit regtig gedink het aan iets anders eers nie. Dis die sjokolade frosting wat ons maak. Dis 'n chocolate fudge frosting. Dit is baie lekker. Dit het net eers skielik vlam gevat. Ek weet nie wanneer nie, ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Ek kan nie jou 'n dag en tyd of 'n datum gee nie. Ek sien al hoe meer en meer as mense kom en hulle soek cupcakes en Birdcage cupcakes en dis al 'n vergelyking wat hulle nou maak. Dit is my vreemd, dit is baie goed, maar ek is dis amper vir my nog half, dis net 'n cupcake. Ek is mal oor soetgoed. Ek sal nooit genoeg kry daarvan nie en ek sal etes verruil vir soetgoed of 'n cupcake. Die red velvet met die cream cheese frosting is definitief die bekendste. Die mense kom hier in en dis net soos dis al wat hulle wil hê. Ons probeer eintlik al om net die ander so bietjie te push, want hulle is ook so lekker, maar in elk geval, okay, so dan is die chocolate met Nutella. Ons het ook 'n chocolate een met Aero Mint bo, wat nogal goed doen. Dit is baie lekker wortel en pekanneut cupcake wat ook absoluut lekker is. Maar hy het definitief sy followers en ons moet maar so kyk, dit gaan so op en af. Maar die red velvet ding, as ek 200 maak elke dag, dink ek sal ek meeste van die tyd alles verkoop. Ons is in die rooibos vir die maand of volgende maand, maar ek dink is die maand. Hulle het dit al in Junie kan sien. Ja, alles verkoop. In rooibos en dan is ons op boer soek 'n vrou. Ja, ja!